Die toekoms is allesbehalwe windstil in Suidooste. Ek het jou rug kom krap. Dis nou as jy myne kan krap. Sal jy met my trou? Ons is dan reeds verloof. Ek eintlik bedoel, vandag. Wait! Oma, het is erg genoeg dat jy my met Justin verneek het. Maar nou bly jy in Ruiterbosch. En Dolce Jubilo is 'n bekende. Is daar 'n probleem, Benny? Hy het daar voor die agterdeur gestaan en is om vasie. Opmaak, asof ek agter geld aan is. Donovan! Ek kan nie meer hier wees nie. Jy wil trek. As alles uitwek, dan meet jy een van die dae jou oma en jou oppa. My mamie hulle. Is dit die vrou vir wie ek my vakansie moes kort genoem? Susan. Ek sop soek na die eienaar. Tinga Kunga Danjani. Kun jy vir my 'n favor? Dan sou ek jou uit my stawe aan, soos mos even. Chef van die merchandise vir my, dan kry jy 'n percentage van die sales. As jy nou heeltemal traat, ja? Jy verdien om te frik. Jy het hom doodgemaak. Jy wil my nie support het nie, ek sal op my eie mamie hulle kry. Sy vir my kwy, ja. Waar is jy? Ek staan hier voor die tikhuis. Moenie dom spilie. Suidooste. Maandag tot Vrydag 6:30. Moenie dit misloop nie.